Dinge kan by tye nogal oorweldigend voel. Dalk is dit jou levenspas wat te vinnig is. Dalk is dit die risiko's wat jy nou aanpak wat net eenvoudig te groot voel. Dalk is dit die konflik waarin jy nou verkeer. Dalk is dit die gevoel dat jou lewe betekenisloos voel. Ek het ergens gelees dat die mense helikopter uitsig oftewel perspektief moet kry. Jy moet as het ware uitzoom bo die situasie, so jy dit wat jy ervaar in 'n groter prentjie op jou oën kan sien. Nou Paulus gee in die Nuwe Testament min of meer so 'n perspektief as hy sê in Kolossense 3 vers 2: Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Prakties beteken dit dat ek en jy juis wanneer alles so oorweldigend voel, 'n tydjie saam met God moet betree. Die oomblik wat 'n mens aan God dink, met God gesels, word jy deur die Gees gelei om ander tipe vrae te vra, om anders na die situasie te kyk. Vrae soos is dit wys? Wat as God iets hieraan kan doen? Of as ek Jesus was, wat sou ek vir myself sê? Of waarmee is Jesus hiermee besig? Om ons gedagtes te rig op die dinge wat daarbo is, is nie net moontlik nie, dis uiters noodsaaklik. Gebruik vandag om net weer by God te wees, doelbewus by God te sit. Vou jou hande selfs oop om simbolies die wysheid van bo te ontvang. Tye sonder God is oorweldigend. Tye saam met God is bemoedigend. Leef geïnspireerd.